En dankie, Here, dat U ook ons trane verstaan. En dankie dat ons ook kan weet, U sal die antwoord op U eie. Hulle klein baba dogtertjie, hulle sussie, 'n glimlagkind wat agter haar pa aangeloop het en toe in 'n tragiese ongeluk doodgery is, is Vrydag begrawe. Dit is die hartseer week wat die Kreergesin van de Wetsdorp ervaar het. 'n Ma se gebroke hart oor haar jaaroue baba, die hartstogtelike trane van die pa wat haar per ongeluk doodgery het en die sissies wat nog nie kan begryp wat gebeur het nie. Dis net van die tonele wat tydens die begrafnisdiens sigbaar was. Annika se pa, ma en sussie het 'n afskeidsbrief vir die kind en sussie geskryf. Van pappa af. My liewe, altyd lagende, stralende, oulike meisie. Pappa is ongelooflik lief vir jou. Ek gaan jou mis elke dag van my lewe. Stuur groete vir ouma en gee jou beste glimlaggies vir haar. Dankie vir die kort tydjie wat ons saam met jou kon gehad het. So kort, maar tog 'n leeftyd. Ons is so bitter lief vir jou. Van mamma af. My sonskynkind, ons gaan jou ongelooflik mis. Jy het so baie liefde gehad om te gee en al jou soentjies en drukkies word klaar gemis. Jy is nou by liewe Jesus, waar jy gelukkig is en nooit weer sal seer kry nie. Nini, jy is een van die kosbaarste geskenkies wat liewe Jesus vir ons geleen het en ons sal altyd die mooi herinneringe koester en jy leef binne ons hartjies. Lief vir jou. Van Lally en Anserie af. Hi Nini, dankie dat jy so pragtige sussie en maatjie vir ons was. As ons jou so deur die kombuis en eetkamer jaag. Ons is so baie lief vir jou en ons weet daar waar jy by liewe Jesus is, is alles beter as hier by ons. Rus sag en in vrede. Ons sal jou nooit vergeet nie en is baie lief vir jou. Jy leef in ons hartjies voort. Al ons liefde.